Die kruisboodskap is die krag van God. 1 Korintiërs 1, vandaag vers 18 tot 20. Die boodskap van die kruis is immers dwaasheid vir diegene wat verlore gaan. Maar voor ons wat verlos wordt, is dit die krag van God. Want daar staan geskryf, ek sal die wijsheid van die wijses tot niet maak en die insig van die verstandiges verwerp. Waar is die wijze man? Waar die skrifkenner? Waar die redevoerder van hierdie wereld? Het God dan niet die wijsheid van die wereld dwaasheid laat word nie? Daar is fundamenteel net twee groepen mensen op aarde. Die wat verloren gaan, of die wat verlos wordt. Het maakt nie saak wat er taal, wat er ras of geslag je is nie, jy val in een van hierdie twee categorieën. Alle mensen, oor alle eeuwen, val in een van hierdie twee categorieën. Die eerste groep, sê die apostel, die wat verloren gaan, hulle beskou die boodskap van die kruis als dwaasheid. Hulle beskou dit als simpel, als onsin. In andere woorden, die wat verloren gaan, kan nie sin maak van die feit dat daar een gekruisigde man kan wees wat ons verlosser is nie. Hulle kan nie verstaan, en dit maak nie vir hulle sin, sonder die insig van die Heilige Gees, dat een gekruisigde held, een wat doodgaan, juist vir ons die lewe gee nie. Dat een wat oënskynlik verloor, veroorzaakt dat ons wen nie. In wereldse termen, in die context of in die wereldbeskouwing van die wat verloren gaan, is dit een boodskap wat net hoegenaamd nie sin maak nie. Dit klop nie vir hulle nie. En buitendien beskou die wat verloren gaan, ook die verkondiging, die prediking, hulle beskou dit as uiters oneffectief, vervelig en simpel. In die aard van die saak so, want die prediking gaan oor die boodskap van die kruis. So dis vir hulle een groot, simpel, absurde story. Maar die ander groep, ons, sê die apostel Paulus, ons wat verlos word, die tweede groep, hulle beskou weer die boodskap van die kruis as die krag van God. Die apostel Paulus sê die krag van God lê opgesluit nie in die wysheid van woorde, soos in die vorige vers nie. Dit lê nie opgesluit in die wysheid van hierdie wêreld of elegante spraak of woordgebruik nie, maar die krag van God lê in die boodskap van die kruis. Nou let gou mooi daarop voor ons verder ingaan op hierdie verse. Die apostel Paulus sê dit is vir ons wat verlos word. Hier is een proces wat bezig is om te gebeur. Dit is nog niet afgehandeld nie. In hierdie proces van redding, in hierdie proces waar God bezig is met ons, is die verkondiging van die kruis iets wat een centrale rol speelt. Dit speelt die centrale rol. Die kracht van God is die centrale kracht, is die enigste kracht wat ons enigszins verlos en kan verlos. Daar is, in andere woorden, geen verlossing zonder die boodschap van die kruis nie. En die wat verlos wordt, beseft dit en bevorder dit. Voor die wat verlos wordt, is die boodschap van die kruis die kracht van God. Dit betekent die evangelie is voor ons wat verlos wordt niet net inlichting oor God nie. Dit is niet net goede advies voor jou geestelijke leven of enig iets van die aard nie. Dit is die kracht van God. En Paulus sê dit ook elders in Romeine. Dit is God wat dier hierdie boodskap red. Die kruis van Christus het ons gered, is bezig om ons te red en sal ons red. En Paulus bevestig of hy staaf alles wat hy nou hier gesê het, dier aantal uit die Oud Testament. Hy haal aan uit Jesaja, hoofstuk 29 vers 14. Kyk naar die woord wat hy gebruik, hy sê want. In andere woorden, die vorige stelling, die feit dat die verloren is, die evangelie beskou as dwaasheid, en ons wat verlos word, dit beskou as die kracht van God, dit self, hierdie stelling op zichzelf, is niet een stelling wat Paulus in sy eie wijsheid maak nie. Wat doen hy? Dit berus op dit wat God reeds bekend gemaakt het, die wijsheid van God. Dit berus op dit wat hy in die skrif sê. So Paulus sê, die wijsheid wat God reeds in ons bekend gemaakt het, die openbaring van God, dit wat in die skrif staan, die profetie van Jesaja, sê al reeds vir ons wat ek nou hier vir julle sê. God sê,
Ek sal die wysheid van die wyses tot niet maak, ek sal die insig van die verstandiges verwerp. So dit is duidelik dat God nie net die wereldse wysheid afkeer nie, maar die wereldse wysheid staan onder God se oordeel. God oordeel daaroor. En om alles te beklemtoon wat Paulus tot dusver gesê het, verwys hy nou na die stereotypiese slim mense in die samelewing. Dit is in vers 20. Waar is die wyse man? Waar is die skrifkenner? Waar is die redevoerder? En elke een van hierdie is 'n retoriese vraag om te sê, dit maak nie saak wie die wereld beskou as slim en wys of wie die meeste insig of wat ook al nie. Die punt is dat nie een kundige, nie een wereldse wyse, nie een filosoof kan deur eie kundigheid of vindingrykheid tot die kennis van verlossing kom nie. Die apostel Paulus sê, het God dan nie die wysheid van die wereld dwaasheid laat word nie. So die wereld, kom ons sê anders, die wat verlore gaan, hulle beskou die boodskap, hulle beskou die evangelie as dwaasheid. Maar Jesaja en Paulus sê, God beskou die wysheid van die wereld as dwaasheid. En meer nog, God laat dit dwaasheid word. So hier is 'n proses aan die gang. God is besig in hierdie wereld. Nie net besig aan die een kant om ons te verlos nie, deur die krag van die kruis nie, die krag van die boodskap van die kruis nie, maar aan die ander kant is hy besig ook om die wysheid van die wereld dwaasheid te laat word. Kom ons hou hierdie gedagte hier vas vandag. Niemand kan homself in die hemel in redeneer nie. Jy kan nie deur middel van jou eie vermoë of kundigheid of slimmigheid jouself opklim of ophuis sodat jy voor God geregverdig kan word nie. Niemand kan homself regverdig deur een of ander filosofiese redenasie nie. Daar is geen redding vir die slimste professor nie. Daar's geen redding vir hom nie as hy nie die boodskap van die kruis glo nie. Ons bid saam. Ons bid dat U ons sal help om nie staat te maak op ons eie kundigheid nie, Vader. Ons weet die kruis bring 'n einde aan ons wêreldse wysheid. Help ons om U evangelie wat vir ons soms so verkeerd omlyk, help ons om dit te glo en bring so vir ons U redding. Amen.